Here, U staan nie bekend as een wie teruggaan op U woord nie. U is soewerein en geregtig. Ons nietige verstand kan U weer nie altyd verstaan nie, want U woord sê dat ons weer nie U sin is nie en U weer ver bo ons sin is. Vader, ons behoort nie aan onsself nie. 1 Korintiërs 1:9 sê dat U altyd begeer om gemeenskap met ons te hê. Handelinge 3:19 sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle. Dit beteken bely julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkoeking van die aangesig van die Here mag kom. Jeremia 36:3 sê, miskien sal die huis van Juda luister na al die onheil wat ek van plan is om hulle aan te doen, sodat hulle hulle kan bekeer, elkeen van sy verkeerde weg en ek hulle ongeregtigheid en hulle sonde kan vergewe. Handelinge 2 vers 38 sê, en Paulus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Here, om te bekeer is om ons sondes te bely. Dit beteken letterlik verandering. Die Griekse woord is metanoia, wat verandering beteken. Om te bely is om te verander van sonde na geloof en gehoorsaamheid aan U, Vader. Ons sal absoluut en verseker nooit kan bely of verander totdat ons herken dat ons sonde teen U is nie. Dit is die begin van belydenis wat werk. In die storie van die verlore seun in Lukas 15 sien ons wat hy moes leer. In vers 18 verstaan hy dat hy gesondig het teen U, Vader, deur deel te neem in 'n leefwyse van vermorsing. Nog 'n voorbeeld is die van Dawid in 2 Samuel 12. Vers 13 wys dat hy besef het sy sonde is teen U, Vader, in steede van enige iemand anders. Belydenis op bekering beteken 'n innerlike afstootlikheid vir sonde, gevolg deur die werklike aflegging daarvan. Job se voorbeeld is een wat uitstaan. In die finale hoofstuk is hy so gewalg deur sonde in homself en was hy meer gedetermineerd, Here, as ooit voorheen om dit wat moes verander, te verander, sodat hy nie sou voortgaan om weer teen U te sondig nie. Here, elke mens wie sê dat hy of sy 'n gelowige is, wil nie sonde doen nie. Maar daar is 'n groot verskil tussen nie wil sondig nie en om nie te sondig nie omdat ons dit haat. Wanneer ons kyk na U skoonheid en U reinheid, die skoon en reinheid waarin U ons geskaap het, dan sien ons hoe dat sonde ons vyand is en ons beroof van die skoonheid en regverdigheid wat U in ons ingebou het. Die grootste verandering wat in Paulus met sy bekering plaasgevind het in Handelinge 9 vers 1 tot 6 is in vers 6 waar hy sê, Here, wat wil U hê dat ek moet doen? Dit is die hart, die gesindheid wat ons behoort te hê vanaf die oomblik dat ons in U kerk ingeroep word. Wat wil U hê ek moet doen? Dis een van die mooiste frases in die hele Bybel. Dis die gesindheid van 'n dienaar van God. Dit is die ware gemoedstoestand wat ons in ons daaglikse lewens moet inkorporeer. Wat wil U hê ek moet doen? Dit vertel vir U, Here, dat ons luister en dat ons U wil gehoorsaam. U wys ons wat ons nodig het om te verstaan en hoe om te lewe en dit is al wat ons wil doen. Ons wil doen wat U wil hê ons moet doen. Nie ons wil nie, Here, maar U wil laat geskied. Vader, wees ons, arme sondaars, genadig en laat ons ten volle besef dat Jesus aan ons die mag gegee het om sonde te oorwin deur die krag van die Heilige Gees wat in ons werk. Ons is alreeds vrygemaak van sonde. Ons moet dit net internaliseer en uitleef. In Jesus naam. Amen.